Hallo groot Ash, ons gaan vandag praat oor voorgrond en agtergrond. Dit is baie groot woorde, maar dit is eintlik baie maklik. Eerstens vat jy pisang, juffrou het sommer pisang gevat, en hy sal bietjie brein, want juffrou gaan pisangbrood maak met hom. En dan voor die pisang sit ek my appel. Nou, as jy mooi kyk, ek kan nie dwars deur hierdie appel sien nie. Ek sien net die kante van die pisang uitsteek. So hierdie middelste deel van die pisang kan ek nie nou meer sien nie, want die appel is voor. Nou dis baie maklik en julle weet dit, maar die probleem kom wanneer ons dit moet teken en inkleur. So juffrou gaan gou-gou vir julle wys hoe maklik is dit om dit te teken. Kom ons teken gou die pisang. Daar is my pisang, my jete is bietjie vet daar. En dan gaan ek nou die appel teken. My appel is daar, met sy appelstronk. So ek het nou die appel en 'n pisang. Nou sê juffrou vir jou, jy moet die appel inkleur, want hy is voor. So kom ons kyk, ek sien die hele appel, ek sien nie daai agterste deel van die pisang nie, of die middelste deel nie. Nou die maklikste manier is, jy vat jou kruid en juffrou trek sommer 'n lyntjie aan die binnekant van die appel. Reg om. Dan weet ek alles in hierdie sirkel of lyn moet ek nou inkleur. Goed. So, want juffrou sien baie keer julle kleur nou net hierbo in en julle kleur nou hier onder in, dan sê julle die appel is nou klaar. Maar dit is mos nie reg nie. Jy moet die hele appel inkleur, want hy is voor die pisang. Hy is voor, baie belangrik. Goed, so nou begin ons inkleur. Jou kruid mooi vas, en jy kleur in, alles na een richting toe. So ek het nou skuins af begin inkleur, so nou moet ek anhou skuins af inkleur. Kan ek nou my bladsy so draai? Nooit gesien nie, my bladsy moet altyd so bly. En jy plak sommer daai eentjie vas en dan gaan jy aan. Jy kleur in. Kleur in. Julle kan maar mooier inkleur as juffrou. Juffrou kleur nou net mooi vinnig in vir julle. So nou het ons die pisang en die appel. Van die appel is voor, so jy met die hele appel inkleur. Goed, dis die eerste een. Ek gaan gou vir julle nog eentjie wys. Ek skryf bladsy, volgende een wat ek het, is 'n beker. So my koffiebeker, jy vergaan bykie oplig, het jy mooi kan sien, op, asse. Nou is hy nog skeef ook nog, ok, kom beker, asse. Ok, so ek het 'n koffiebeker en dan voor my beker het ek 'n roomys. Lekker roomys. Nou sê ek vir julle, die roomys is voor die beker, julle kan dit sien. Maar as ek nou deur hierdie roomys kyk, kan ek nie hierdie deel van die beker sien nie, want die roomys is voor. Goed, so kom ons teken gou dit. Net so maklik. Juffrou hoop, dis maklik. Kom ons teken 'n beker. Julle kan self teken hoor. As dit iets moeilik is, dan kan jy vir mama vra, maar hierdie is baie maklik. En juffrou hou mos daarvan dat julle julle eie goedjies teken. En nie net prentjies inkleur nie, jou eie werkies moet jy inkleur. Ok, nou moet juffrou hierdie roomys teken. Ok, juffrou probeer. Hy lê nou so. En dan het hy sy stokkie. En dan het hy so lekker roomys. En dan het hy so 'n klein, het lyk soos hondebene op die roomys. So nou het ek my beker en ek het my roomys. En ek sê vir jou, groot Ers, jy moet die roomys inkleur, want hy is voor die beker. Dan sê jy vir my, juffrou, dit is so maklik. Kom ons kyk, die roomys is bruin. So wat jy doen, jy trek weer aan die binnekant vir jou lyntjie. Ek gaan nou sommer die hele roomys een kleur maak, want dit is net makliker vir my en vir jou om te weet wat jy moet inkleur. Nou begin jy inkleur. Ons begin aan die linkerkant en dan beweeg ons nou al hierdie kant toe. Ek gaan nou mooi inkleur. Jy kan dit verskillende kleure maak as jy wil.
Dit is jouw keuze, zolang is wat jij net die hele roomys inkleer. As hy, so dat jy vir nou die roomys is nou bruin, en nou sien ek my verskillende kleren op, so nou kan ons hom maar mooi maak. Jy kan hem nou maak net soos wat jy wil. Jy vir wat is my pink en groen, en dan maak ons dit mooi. Maar wat belangrijk is, die roomys is voor die beker, so ons moet die hele roomys inkleer. Goed, so maats, ek hoop jylle verstaan nou mooi, as juffrou vir jou sê, die roomys lê voor en jy moet hom inkleer, en dan maak bietjie vir my jylle eie prentjies, ek sal graag wil sien wat jy besluit het om te teken en om in te kleer. Ok, graag eers, geniet dit, bye!